Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 2, die groot lotsbesluit in die eindtyd vir 1 tot 7 April. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 14 en 15. In die nuwe lewende vertaling lees het soos volg. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien. Op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Ek lees weer. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien en op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Ons bid die Heer asseblief dat die woord in ons wil oopmaak en op ons harte skryf. In Jesus' naam. Amen. Hi, weer eens baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. En vandag het ons weer die groot voorreg om leraar Kerk Baxter saam met ons te hê vir ons bespreking. Baie welkom leraar en baie dankie. Altyd 'n voorreg. Ons is by Dinsdag 4 April, die oordeel in die hemel. En die lesie vra ons om kyk na Openbaring 14 vers 14 en Handelinge 1 vers 9 tot 11. Here dan vra hulle watter ooreenkomste bespeer jy tussen die twee skrifgedeeltes. Nou Openbaring 14 vers 14 lees. En ek het gesien en kyk daar was 'n wit wolk en een soos 'n mense seun wat op die wolk sit met 'n goue kroon op sy hoof en in sy hand 'n skerp sekel. En dan Handelinge 1 vers 9 tot 11 lees soos volg. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hulle nog stip na die hemel kyk terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle. Wat sê? Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. So leraar, watter ooreenkomste is daar tussen hierdie twee skrifgedeeltes? Nou David, ek het effens gesukkel met die titel Oordeel in die hemel en die antwoord vir hierdie, want die antwoord neig meer na die tweede koms van Jesus toe. OK, soos die manier Jesus gaan op die wolk kom, en dit sê dit in vers 14, en in Handelinge 1 vers 9 tot 11, dat die manier wat hy weggegaan het op 'n wolk, OK, is die manier wat hy gaan teruggaan kom. OK, met ander woorde, hy gaan nie gebore word, daar's baie Messiasse, soos in Suid-Korea, ek vergeet die verskoon, maar as ek sê die Moonies, ek vergeet wat was Moon Samsung or whatever his name was, wat gesê, hy is gebore en hy is die Messias, maar hy is nou dood. Ok, so die manier wat hy weg is, is die manier wat hy gaan terugkom, en dit is al wat ek daar vir ons het. Amen. Dit sê hierso in die lesie ook dat verwysings na die seun van die mens, daai beskrywing, verskyn ook in Daniël hoofstuk 7. Maar hier verwys dit nie in konteks met die wederkoms nie, maar in konteks met die oordeel. Dan vra hulle ons om 'n bietjie kyk daarna. Daniël 7 vers 9, vers 10, vers 13 en vers 14, waar hierdie verwysing na die seun van die mens in die konteks van die oordeel gebruik word. So ons lees dan gou-gou Daniël 7 vers 9 en 10 wat sê: Ek het bly kyk totdat trone reggesit is en 'n ouwe van daar gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeu en die hare van sy hoof soos skoon wol. Sy troon was vuur vlamme en die wiele daarvan 'n brandende vuur. 'N stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. 1000 × 1000 het hom gedien en 10000 × 10000 het voor hom gestaan, die gereg het gaan sit en die boek is geopen. Ek dink baie mense verwys ook hierdie na die groot wit troon oordeel. Maar so duidelik, baie duidelik praat van die oordeel, want het sê die troon is reggesit en hy het gaan sit en die boeke is geopen. En dan vers 13 en 14 sê dan,
Ek het gesien in die naggesigte en kyk met die wolke van die hemel het ingekom soos die seun van die mens. Nou mense nou dink, dis die wederkoms van die kom met die wolke, maar dit sê verder en hy het gekom tot by die ouwe van daa en hulle het hom nader gebring voor hom. En dan vers 14 en hy het hom en aan skies. En aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap. En al die volke en nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie. Sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. Nou, hier is 'n baie lang vraag. Dit vra, waarom noem Daniel vir Jesus die seun van die mens? Wanneer hy 'n ernstige kwessie soos die oordeel aanroer, waarom behoort ons troost te put uit die wete dat die seun van die mens 'n belangrike rol in die oordeel speel? Gegewe wat ons tot dusver oor Jesus en ons ewige lot geleer het. Lera? David, ek weet nie of jy enige parking tickets al gekry het in die lewe nie. Op 'n stadium van my lewe het ek baie gekry. Dan gaan staan ek daar in die hof, nou wil ek die ding probeer halveer of kanselleer. Gewoonlik word hy net gehalveer. Maar jy staan daar, jy weet nie hoe gaan die Joe Honor die dag met jou wees nie. Jy weet hoe gaan hy optree. Hy is dalk nie dieselfde kultuur as jou nie. Hy ken jou glad nie. Okay. En so, jy het nie 'n cooking clue wat met jou gaan gebeur en hoe dit gaan uitdraai. Want hy ken jou nie. Maar, die mense seun ken vir my. Hy was 'n babe. En hy is nou koning. Hy verstaan my heeltemal. Hy verstaan my kultuur. Hy verstaan my beter as my eie pa. En daarvoor hoef ek nie bang te wees. Nou, die seun van die mens verstaan ons. En ook, ons kan nie vir hom ore aan sit by die oordeel nie. Want hy verstaan. En so, ek kan na hom toe gaan met my grootste of my kleinste probleem. Want hy verstaan my heeltemal. Amen. Toe ek op die myn begin werk het, dit was in 94 gewees. Toe kon blankes nie werk gekry op die myn as 'n lering ontsetter of lering myner nie. En ek moes gaan werk het soos hulle genoem het as 'n Malaysia. Ek moes self die werk gaan doen het. Ek moes self die boormasjiene gebruik het. Ek was nie net een dag in beheer van hulle gewees. Ek het die werk self gedoen. So wanneer ek toe op die einde van die dag na 4 jaar 'n myner kon geword het, myself stadig opgewerk het, kon hulle my nie ore aansit nie. Want ek het geweet hoe die masjien werk. Ek het hom gebruik. Ek het sy probleme geken. Hulle kon nie vir my stories spin, o nee, maar dit werk nie. Want ek het geweet waarvan hulle praat. In dieselfde sin wat Jesus, wat leraar nou sê. Jesus dra kennis. Ons kan nie met 'n verskoning na hom toe kom nie. Hy was daar. Hy weet wat dit is. Maar nie net verskoning nie. Hy weet waar deur ons gaan. En is dit nie mooi nie. So ja, die lesie praat dan nou van die oordeel hierso in die lesboek. Wanneer ons kyk na Daniel 7 vers 9, 10, 13 en 14, wat praat oor die oordeel. En ons sal dink die oordeel is basies net oor om blaamsuivering, om ons te reinig van die skuld van sonde. Maar dis nie al waaroor dit gaan nie, dit gaan ook oor God se karakter, wat Satan aangeklaat. Satan aangeklaat dat God is onregverdig. En hierdie oordeel gaan ook, nie dat die karakter van God gesuiver gaan word nie, maar dat die leen van die duivel omtrent God se karakter ontbloot gaan word en daar gaan gesien word, God is regverdig, God is liefde. Nou leraar, ons gaan nou na die laaste vraag vir die dag en het sê, dink aan die feit dat jou hele lewe deur God ondersoek gaan word. Wat is jou enigste hoop vir wanneer dit gebeur? En dan vra ons bekyk na Romeine 8 vers 1, nou voor ek dit lees, wat is leraar se mening hierso? Kan jy net die vers vir ons lees, want okay, my verduideliking gaan op dit. Romeine 8 vers 1 sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Nou, wanneer ek bybelstudie met mense doen oor hierdie vers, David, dan wys hulle altyd na liggaam en gees, asof die vlees is die liggaam en dan het jy die gees, asof het twee aparte items of iets soos daai is. Ja, ja. Maar die vlees en die gees praat van die vleeslike sonde of ek is in die vlees van sonde of ek is in die gees en ek doen die regte ding. OK? die Heilige Gees sal ons ten volle lei om in die gees te wees en daarvoor het ek 'n hoop.
dat hy my gaan lei. Amen, so met ander woorde, of jy word gelei deur die vlees, wat beteken die sondige neigings van die vlees, of jy word gelei deur die Heilige Gees. Of die vlees, of die gees. Dis die ou cartoon prentjie, dis die een op die eens, die duivel op die een skouer, en die engelkie op die ander skouer. Amen. Wat se stem luister ek nou? Amen, baie dankie leraar. Sal leraar vir ons asseblief afsluit met gebed? Here, baie, baie dankie, dat u vir ons lei, in die gees. Help vir ons om na die gees te luister, in stede van die vlees. Here, die Bybel praat van, in Engels, the pride of life, die trotsheid van al die dinge op hierdie aarde, dat ons dink, dit is waardevol. Here, Eva het na die boom, die vrug van die boom gevat, omdat sy gedink, die vrug is wonderlik. Daar is baie dinge op hierdie aarde, ons dink, die ding is wonderlik, maar dit neig na die vlees toe, in stede van die gees. Help ons om die regte besluit te maak, in Jesus' naam, amen. Amen. Baie, baie dankie leraar. Baie dankie vir elkeen wat saam met ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.